Goeiedag vriende, ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus hier op die channel. Rossie Rossouw, evangelis. Ek wil weer vir jou bemoedigende boodskap wil ek vandag vir jou lewer en vir jou sê. Ons moenie mekaar se koppe afbyt nie. Veral huwelikspare, mans en vrouens wat getroud met mekaar is en alles, maar enigiemand anders ook. Dit is nie uit liefde nie. En daai boodskap van nie mekaar se koppe afbyt nie, kry ons in Galasiërs 5 vers 15, kan jy gaan kyk wat daar so staan. Jy weet, ek wil vir jou sê, jare terug, toe het ek nog nie vir Jesus geleef nie. Toe was ek in 'n verhouding met 'n vrou gewees, amper met haar getroud, onderwyseres, daar van Klerksdorp af. Ek kom ons van ook nie snork nie af. En ja, ek het maar regtig nie met liefde daai jare geleef nie. En eendag toe maak sy 'n tert. Sy kan eintlik baie goeie kos maak en alles. En ek byt haar kop daar af en sê vir haar, hoorie, hoe kan jy so baie gelatine in daai tert gooi? Daai ding sal stol soos 'n konkruitblad. En weet jy wat was die gevolg daarvan? Ek moes maar take aways mee tevrede gewees het. Sy kon baie goed kos gemaak het, maar sy het so geskrik dat ons maar take aways daarna geëet het en alles. So ek wil vandag vir jou sê dat ons in liefde moet leef. Bid gerus saam met my. Hemelse Vader, lei vir ons met U Heilige Gees, dat ons met die liefde van Jesus in ons harte sal leef. Dat ons nie mekaar se koppe af sal byt nie. Ons bid laat U wil geskied. Halleluja. Amen. Mag jy 'n geseënde dag hê. As jy WhatsApp boodskappe daagliks wil ontvang op die groep, stuur gerus my jou naam na WhatsApp nommer 068 794 2150. Shalom.